Een definisie van skuld is om vandag te spandeer wat jy hoop om in die toekoms te verdien. Om op skuld te leef is blykbaar aan die orde van die dag, maar het behoort nie die Christense maatstaf te wees nie. Die Bybel praat het nie goed nie. In die skrif is daar ten minste 26 verwysings na skuld en allemaal is negatief. Dit sê nie dat het een sonde is om geld te leen nie, maar dit praat van die slegte gevolge wat dikwels daarop volg. Paulus' raad vir finansiële verpligtinge is, betaal dan aan allemaal wat aan hulle verskuldig is, belasting aan die wat belasting, tol aan die wat tol, vrees aan die wat vrees, eer aan die wat eer toekom. Wees aan niemand iets verskuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat die ander lief het, het die wet vervul, Romeine 13 vers 7 en 8. Waarom is skuld bykans 'n internasionale plaag op elke vlak, persoonlik, korporatief en op regeringsvlak? Elke samelewing het nog altyd ten minste 'n klein persentasie van die bevolking gehad wat geld geskuld het. Maar vandag is daar 'n groter groep mense wat in skuld leef en dit is amper nooit tot hulle voordeel nie. Hierdie week gaan ons die redes vir skuld oorweeg en hoe om dit te hanteer. Jy mag dalk geen skuld hê nie, maar jy kan hierdie kosbare inligting met familie en vriende deel, wat dalk daarby kan baat vind. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 4 Februarie.